smak die Bybel oop by Johannes hoofstuk 19 Johannes hoofstuk 19 us lees saam van vers 1. Toe neem Pilatus dan vir Jesus en laat hom geissel. En die soldate het 'n kroon van dorings gevleg en dit op sy hoof gesit en 'n purper kleed om hom gewerp en gesê Wees gegroet koning van die Jode. En hulle het hom in die aangesig geslaan. Pilatus gaan toe weer buitentoe en sê vir hulle: "Kyk, ek bring hom vir julle buitentoe, sodat julle kan weet dat ek in hom geen skuld vind nie." En Jesus het uitgekom buitentoe en die doringkroon en die purperkleed gedra. Pilate sê vir hulle Daar is die mens. En toe die owerpriesters en die dienaars hom sien skree hulle en sê: "Kruisig, kruisig hom." Pilate sê vir hulle: "Neem julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie." Die Jode antwoord hom: "Ons het 'n wet, en volgens ons wet moet hy sterf." om net hy homself die seun van God gemaak het. En toe Pilatus hierdie woord hoor, het hy nog meer bevrees geword. En weer in die paleis ingegaan en vir Jesus gesê, "Vanwaar is u?" Maar Jesus het hom geen antwoord gegee nie. Die Pilatus sê vir hom, "Praat u nie met my nie. Weet u nie dat ek mag het om u te kruisig?" En mag het hom nie los te laat nie. Jesus antwoord: U sou geen mag teen my hê as dit nie van Bo gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u oorlewer groter sonde. Hierop het Pilatus probeer om hom los te laat, maar die Jode het geskrewe en gesê: As u hom loslaat, is u nie die keiser se vriend nie. Elkeen wat homself koning maak, kom in verset teen die keiser. En toe Pilatus hier die woord hoor, het hy Jesus buitentoe gebring, en op die regterstoel gaan sit in die plek wat Plafaisal genoem word, en in Hebreus Gabata. En dit was die voorbereiding vir die Pasga en omtrent die 6ste uur. Toe sê hy vir die Jode: "Daar is julle koning." Maar hulle skree: Neem weg! Neem weg, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle: Moet ek julle koning kruisig? Die owerpriesters antwoord: Ons het geen koning behalwe die keiser nie. Toe het hy hom dan aan hulle oorgegee om gekruisig te word en het Jesus geneem en hom weggelei. Ek lees vir ons in die Heidelbergse Katekismes Vraag en antwoord 38 in die geloofsbelijdenis wat ons vanoggend by die tafel sal herhaal. Word nie frase gebruik wat gelei het onder Pontius Pilatus. Die vraag in die Katekismes is waarom het hy onder die regter Pontius Pilatus gelei die antwoord sodat hy wat onskuldig onder die wêreldlike regter veroordeel is ons daarmee sou bevry van die strenge oordeel van God wat oor ons moes gaan 'n bietjie makliker Afrikaans waarom moes hy waarom het hy onder die regter Pontius Pilatus gelei en waarom is dit opgeneem in ons geloofsbelijdenis wat oor die eeu heen bely word sodat hy dit is Jesus sodat die Christus onskuldig sonder enige skuld sonder enige blaam onder hierdie wêreldelike regter 'n magtige magtige regter veroordeel is onder hierdie Pilatus regter Dit is daar gesê kruisig om. En hierdeur sou ons bevry word van die strenge oordeel wat God oor ons moes laat uitvoer het. Ons moes skuldig verklaar word. In ons plek is hy skuldig verklaar. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. In die lig van die Heilige Katekismes rondom die saak van skuld en onskuld Ons is in Jerusalem Dis 'n Vrydag Hierdie nag wat afgespeel het was een van verskriklike verhore Nie minder as 5 verhore is reeds afgehandel 3 binne die Joodse raad en 2 voor goewerneurs van Rome regters van Rome Pilatus kry sy laaste verhoor wanneer ons hierdie gedeelte lees In Johannes 19 maak die apostel dit vir ons duidelik dit was 'n dag waarin baie vrae gevra is. Dit was 'n dag waar baie mense moes dink oor wat gebeur, maar niemand meer as die regter Pontius Pilatus nie. Wanneer jy met 'n 'n beskuldigde sit en jy is die een wat die mag het, ont kan sê, laat hy lewe, laat hy sterwe. Dan is die magsbephegtheid wat jou kan oorval geweldig want jy het 'n groot mag wat jy kan vrug Pilate skry hierdie geleentheid om te doen te kry met 'n man waarvan hy net gehoor het Vroeg die oggend is daar al aan sy deur geklop en gesê hy moet sterf Volgens ons wet moet hy sterf Hé hy klaar gehoor wat moet hy sê want die Jode het klaar besluit sterf moet hy sterf. Maar 'n regverdige regter probeer by die kap van die byl kom. In 'n poging om objektiviteit te kry, is hy ook na Jerodes gestuur, daardie ander goewerneur. Pilate sê ek vind nie skuld nie. Judeaers kyk of jy iets vind. Herodes kom terug en sê, "Ek vind geen skuld nie." Pilatus is in 'n moeilike posisie. Die Jode is sterk oortuig hy moet sterf. Hy moes iets gedoen het wat hom skuldig verklaar. Hy kry geen getuienis wat dit bevestig nie. In lees gereed, geruil ger, gerus hierdie gedeelte deur In die evangelie beskrywings Matteus, Markus en Lukas. En soek die woordjie ek vind geen skuld in hierdie manie of soek die woord onskuldig. En kyk hoeveel maal het die wat werklik 'n effek kon hê dit gehoor. En die skrifgetuie is is duidelik Dis 'n saak wat verdraai moes word veral in lig van false getuienis wat in die Joodse verhore moes getuig word want die Joodse wet het geleer daar moet 2 of 3 getuies wees wie se getuienis ooreenstem voordat iemand skuldig bevind kon word tot die dood as daar bevind word dat jy as Joodse getuie 'n Getuienis bring wat kan lei tot iemand se dood, maar as 'n valse getuienis, dit lees ons in Deuteronomium. Maar as 'n valse getuienis, moet die van die getuienis gebring het met die hoop dat hulle iemand anders kan laat dood gedood word deur steniging. In die Joodse verhore was aan daare gaan hierdie wet. Tog is niemand gestenig. Kajafas, hoofpriester Es'n dader om die mense te leer jy kan 'n valse getuienis bring solank jy net genoeg haat solank jy net kwaad genoeg is vir een wat onder verhoor is dit maak nie saak nie jy kan doen wat jy wil as jy kyk na Jesus as jy kyk na die eerste saak wat is die klag Pilatus Hoor net wanneer hulle by hom aankom, hulle staan nie in hierdie gedeelte nie, hulle staan in 'n ander gedeelte. Ons wet sê hy moet sterf. Ons wet sê hy moet sterf. Pilatus moet hoor die Joodse wet wat sê hy het gelaster. Hy het gesê hy is God. Dit was die laaste gesprek wat Kaifas met die Christus gehad het. Hy het gesê hy is God. En hy is. By implikasie moet hy nie net God wees nie, maar hy moet koning wees. En dit is op hierdie saak wat Pilatus wanneer hy begin om voor te berei vir hierdie kruisdood, dat hy 'n opskrif bo aan hierdie kruis wil sit. Jesus, die koning van die Jode. Dat hy die koningskap van die Jode hier wil tuisbring. En die onregverdige regter wat onder geweldige druk verkeer word deur 'n soegenaamde mafia 'n Joodse raad wat almal opsweep wat Jeruselem verander in 'n plek van oproer wat laat skreeu kruisig kruisig ja kruisig hom Die kragte grond is nodig om te verstaan hoekom hierdie uitroepe van kruisig hom Pilatus baie ongemaklik laat word het. Die governeur van elke plek in Jerusalem was 'n besonder 'n besonderse plek. 'n Stad, die hoofstad. En in die streek waar die Romeinse owerheid regeer het, was daar 'n wet dat as daar oproermarkers is, moet hulle verwyder word en hulle is almal gekruisig, een van daardie Dode wat gesterf moes word om geopenbaar te word, Rome duld geen oproermaakers nie. Maar 'n ander ding is ook waar vir die regerders van die dag. As jy nie oproermaakery of vrede kon bewerkstellig nie, as jy oproermaakery kon keer nie of enige opstande kon keer nie, dan was jy as goewerneur uitgesit uit jou posisie dat 'n ander goewerneur kan regeer. In 'n slinkse manier van die Joodse Raad het hier na vore gekom. Wanneer die maffia reël dat 'n ding gebeur, is daar dwan, daar's dreigemente. Dink aan Italiaanse maffia. Hulle dreig om jou kinders, jou vrou, jou familie te verwyder. Hulle gaan daar waar dat jy die seers te sal maak. En hulle probeer jou seermaak. Nog lankse tye het ons ook die woorde maffia gehoor byself ons Suid-Afrikaanse bedeling. Maar wanneer maffia sigbaar word en 'n invloed wat die Joodse Jode en alle Joodse genote veral deur die die Joodse raad wat regspraak gehad het, maar net nie kon dood, tot dood veroordeel nie. En hulle kon regeer in die Joodse samelewing want dit is 'n sterk kulturele raamwerk waarbinne daar gewerk is. En wanneer ons kyk hoe dit werk, wanneer die regter van Israel en dis die Joodse raad, die koning van Israel, hulle God, moes seker maak dat Israel op die regte plek bly. In 'n koningskap waarteen hulle meeste van die tyd in opstand was, die Romeinse owerheid word skielik 'n potensieele hulp om hierdie figuur wat in hulle midde opgestaan het, en word al hoe sterker word as 'n messiaanse figuur. 'n Messias beteken gesalfde. Dit beteken koning. Dit beteken iemand wat moet regeer. En wanneer Jesus van Nasaret al hoe sterker lyk like, soos die koning, word dit vir die Joodse raad In Joodse regering 'n groter probleem wat hy lyk nie soos hulle wil hê hy moet lyk nie. Hy doen nie wat hulle wil hê hy moet doen nie. Inteendeel, hy gaan hulle teenoor hulle wette. Hulle gaan honteë oor hoe hy dinge doen. Daar is konflik. Jesus word vir hulle 'n probleem. En wanneer hulle by die punt kom waar hulle wil einde maak aan sy bewind, het hulle net een manier en is 'n slinkse monie. Hulle moet die regerder van die dag omkoop. Maar hulle kan nie vir hom geld gee nie. Die Joodse raad kon daaraan slag met skrifgeleerdes wat 'n verraad kon laat bewerkstellig deur Judas. Maar hulle kon nie die goewerneur omkoop nie. Hulle moes die goewerneur omstamp en hulle koningskap oor Jerusalem wys Terwyl die koning in hulle middeleef Pilatus In hierdie gedeelte wat ons gelees het vra vra vir Jesus Hy word 'n koning as 'n koning gesien Ons kyk na die spotgedrag van koningskap vers 1 Vers 2 skryf: Soldaat het hom 'n kroon van dorings laat vleg en op sy hoof gesit. Hulle het van 'n koninklike kleed, 'n purper kleed gegee en dit om hom gewerp. Hulle het hom gespot en hulle het hom gesê vers 3: "Wie is gegroet koning van die Jode? 'n Veragtelike koning moet hy wees." Hulle het hom geslaan in die gesig. Die Romeine het hom verag en bespot. Wat van 'n koning kan hy wees? Hoe kan hy opstaan teen hierdie magtige keiser van ons koninkryk? Wie is hy? 'n Swak Joodse man uit Nasaret. Wie kan hy wees? Is hy 'n koning? Kom ons noem jou koning. Kom ons sit vir jou 'n kroon op. Ons druk hom so in jou kop in dat dit bloei slaan hom ons spieg hom ons verag hom hy kan ons mos niks maak nie vrees hy sogenaamde koning van die jode en 'n koninklike figuur pilatus wil weet is hy koning want waarom sou hy so haat gehaat word deur sy mense Waarom sou die Joodse raad so teen hom wil opstaan? Hy vra vir 'n belangrike vraag. Van waar as jy koning? Van waar as jy koning? Jesus sê niks. Ons het 'n wet, vers 7. 'n wet En volgens ons ons weet met hy sterf omdat hy homself seun van God gemaak het. Die saak van die Joodse goewer of die goewer in Rome Pontius Pilatus om vergooi. Hy sien weet uit hierdie magtige posisie. Maar dit het te doen met 'n koning. Hy hoor nou deel van die klag is dat hy om seën van God gemaak het. En wanneer ons die geloofsraamwerk van die Romeinse ryk en die Romeinse samelewing ken, wat nou voor die Griekse, wat nou na die Griekse samelewing ook bestaan, in die Griekse godedom was daar 'n groter god as multigode, maar 'n groter god met die naam van Zeus. En so was daar 'n hoofgod ook vir die Romeine. En as jy die seun van God is, dan dink ons aan iets soos Hercules waar die seun van die godheid 'n magtige wese was. En die vrees as hy dan 'n god is soos in die mitologie, wat sal jy aan my doen? Wat sal jy aan my doen? Pontius Pilatus kyk nie meer na feite nie. Pontius Pilatus kyk na 'n groter raamwerk van mag. Bo natuurlike mag. Wat as die gode dom teenoor my opstaan? Natuurlike raamwerk waaraan die Christelike kerk nie deel is nie. Daar is net een God. Maar die bygeloof begin rol speel in hierdie verhoor. Pilatus gaan weer weg. Pilatus kom weer uit. En hy vra vir hom in vers 10: "Waarom praat jy nie met my nie?" Dis 'n ongemaklike verhoor wat ek het. Ander mense het getuienis teen nie. Jy verdedig jouself nie. Jy praat nie met my nie. Jy sê nie wat kan ek doen nie en ek weet ek kan nie vrylaat Ek het mag. En wanneer 'n gesagvolle koning saggies met jou praat en vir jou sê waaroor gaan dit, begin jy verstaan waar jou gesag lê. Jesus se antwoord nadat Pilate sê waarom praat hy nie met my nie? Weet u nie dat ek mag het om hom te kruisig en mag het om hom los te laat nie? Vers 11. U sou geen mag teen my hê as dit nie van bo gegee was nie. Watter God is hy? Watter gode seun is hy? Wat kan sê hy het my die mag gegee om sy koning te wees? Want dis wat ek nou voor hom is, 'n koninklike. Maar hy sê hy het mag oor my. En Pilatus krap kop. Die Jode druk van die kant af. Pilatus het 'n standpunt ksien hy skuld nie. Wie is hierdie koning? In 'n ander evangelie beskrywing is daar 'n gedeelte beskryf waar Jesus ondervra was en Pilatus se vrou 'n droom gehad het in die nag en sy kom sê vir hom: "Moenie leed doen aan hierdie man nie. Ek het oor hom gedroom in die nag." Dit het net bygevoeg. Dit het net bygevoeg by Pilatus se ongemak oor wie hierdie man nou regtig is. Jesus se antwoord maak vir Pilatus wonder. En geliefdes, die vraag, hoekom is sy naam in ons geloofsbelijdenis? Daar is min wat so naby aan die koning van konings kom kom. Die evangelie kon sien gebeur soos hierdie man. Wat reg en geregtigheid kon sien gebeur? Wat moes gebeur? Maar tog moes se kruisig hom. 'n Man wat 'n onskuldige moes veroordeel op grond van druk van 'n mafia-agtige samelewing want hoor die geveg van die maffia aan die kant. Wilatus probeer hom loslaat. En dan sê hulle vir hom: "As jy hom loslaat, as jy nie keiser se vriend nie. As jy hom loslaat, as jy nie die keiser se vriend nie. Want jy moet vriend van die keiser wees, want die keiser is jou koning. As jy hom loslaat, as jy nie die keiser se vriend nie. En elkeen wat homself bo die keiser stel, maak homself koning. Da Daarom sê die Jode, elkeen wat homself koning maak, kom in verset teen die keiser. En as jy in verset kom teen die keiser, maak die keiser jou 'n kopkorter. Hy sal jou laat doodmaak. Die keiser duld nie opstand teen die keiser nie. Dis hierdie dreigemente. Wat Pilatus laat besluit. Is Jesus die koning? Ja of nee. Is hy regverdig? Ja of nee. Is hy skuldig? Ja of nee. En hy staan tussen twee. Gaan ek die mense plesier of gaan ek regspreek? Maar as ek hom vrylaat, het ek oproer in Jerusalem. En as ek oproer in Jerusalem het, het ek mo moeilikheid. In buitebybelsse geskiedenis word verduidelik dat Pilatus al 'n keer gehaat het waar daar oproer was en hy was eintlik op laaste terme. Dit maak dit nog moeiliker vir Pilatus. En sy besluit word vir hom geneem deur 'n vrees vir die behoud van sy werk as regoerneur Die vraag is wie is die koning? Jy staan die koning voor hom wie hy nie weet wie hy is nie. Hy kyk na die getuienis en kry getuienis wat nie staan nie. Hy kry skuld 'n koning van 'n seun se koning of 'n koning se seun, skusies koning soseun wat hy nie as die dood waardig ag nie maar hy vou hy vou hy hoor kruisig hom kruisig hom kruisig hom S wil hom nie hê lewend nie. Maar hy sê vir hulle daar is julle koning. Hy's nie ons koning nie. Hy is nie ons koning nie. Hy is nie ons koning nie. Hulle verag dit dat hy koning geroep word. Die keiser is ons koning. Ons het geen ander koning behalwe die keiser nie. En vir jousse volks hierdie 'n klagskrif. Op ander gedeelte word ook gemeld dat ons en ons kinders as nageslag sal dra aan die las van hierdie saak. Ons het nie 'n koning in Jesus die Christus nie. Hy is nie ons Christus nie. Hy is nie die gesalfte nie. Hy is nie ons Messias nie. Hy is Fransnex. Hy is maar net Jesus. Laater sou sommige Jode dit erken en sê Jesus is die Christus, die seun van die lewende God. Hy is ons koning. Hy is ons verlosser. Vir u en vir my die vraag. Waarom Pilatus? Pilates kon nie standpunt inneem teen reg en geregtigheid nie. Die Christus kan. Die Christus het. Ons hoor hom telke maande sê so is reg. Vrou by die put, so kan jy nie aangaan nie. Vrou wat beskuldig word van o werspel, so kan jy nie aangaan nie. Hoeveel maal moes Jesus sê: Gaan en moenie meer sondig nie. Hoeveel maal moes die regspraak vanaf Jesus se mond kom aan elke een wat dit moes hoor. Sou daar die kruis gebeure waar die drie kruise hang? en staan en een aan sy linker en een aan sy regter aan hang en hierdie een is veroordeel skuldig hierdie een is veroordeel skuldig en die regter hang in die middel onskuldig en terwyl hy gespot word van die een kant af word af hom gesê haal ons af bevry ons wees 'n koning 'n bespotting van die Joodse figuur. 'n Vermaning van die ander kant. Ons is skuldig, hy nie. Selfs 'n gewone man kon die woorde van Pilatus uiter terwyl hy weet ek gaan bydien sterf. En die regter gee alreeds sy eerste uitspraak Die regter-regter, die waaragtige regter, die regter en koning Jesus, die Christus. Kyk na die man. En hy vind genade in die oë van die enigste regter. Met 'n trooswoord. Want wanneer hy tyd en ewigheid in sy hand hou, het hy ook die uitspraak wat tyd en ewigheid in sy hand hou. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hy wag nie, hy sê môre, oor môre, 'n ander dag nie. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Jou bekering was betyds. Jy is regverdiglik veroordeel. Jy skuldig aan dit waarin jy skuldig moes wees om te hang aan die kruis ek nie maar jou skuld en elkeen se skuld van hierdie wêreld ons op die skouers van daardie regter wat onregverdig voor 'n regverdige regter moes staan en op grond van manipulasie en dwang moes hy die weg stap soos deur God bepaal sodat die vreemdste van verhore kon plaasvind en die grofste uitspraak moes plaasvind vir 'n onskuldige sodat die ganse wêreld kan sien daar is een regter een hoop een Christus daarom is sy naam in die belydenis vir ewig Sri Lanka het ons bely. Ek glo in Jesus Christus wat ontvang is van die maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus. Vir jou en vir my tot genade en tot verlossing. Aan hom die eer daarvoor. Wat maak ons daarmee? Ons sê dankie Here dat u en onskuld vir my die skuld betaal het. Dankie dat in onskuld ons vandag kan sê, Here, u skuld wat u gedra het, <coughs> bring ons tot 'n dankbare hart. <coughs> Aan u die eer. Amen. <coughs> ons bid saam. Almagtige en barmhartige God. Here van en ons regter aanskou wat doen wat hy doen soos hy moet. Soos hy wil. En is reg in die oë van mense. En dit speel in volgens u wil. Dan sien ons die bo natuurlike werk van God in die wêreld. Dat Hy selfse onregverdigde uitspraak gebruik tot eer van u koninkryk. Maar hierdie uitspraak, die grootste van hulle almal. Wie sou kon dink dat dit so sou wees? Ons kan nie net daarvoor prys en die dank. Want wie sou dit kon moontlik maak as U dit nie gedoen het nie? Ons gebed is Here dat ons na hierdie kruisdood, na 'n onregverdige verhoor deur 'n onregverdige regter kon regkryf wat die wêreld nodig gehad het. Dankie vir u wil wat geskied het. Dankie vir verlossing wat plaasgevind het. Dankie vir die lam sonder gebrek wat kon betaal vir die sondes van hierdie wêreld. Sondeloos, skuldloos in ons plek. U genade is vir ons genoeg ons prys U daarvoor. En vra dat U ons hoe langer hoe meer in die geloof sal versterk om opnuut hieraan besig te bly sodat God alleen verheerlik mag word. En elke dag wat ons U dien, laat die kerk van Jesus Christus dit wêreldwyd uitbasyn. Die verlossing is hier, die kruis was die plek van betaling ons eer om daarvoor dit bid ons in Christus Jesus naam amen